vrienden, die wonder van ons saamwees is dat God wil nie een God wees sonder ons nie. God kan nie een God en God kan nie een God wees sonder ons nie. En daarom is u baie welkom vanoggend. Here Jesus, u is groot, groot bo allemaal. U is sterk, ons sterke verlosser. U is machtig, u is Heer, u is Heiland. U is die reddende Here, die levende woord. En het is goed om te hoor, u is met ons, Emmanuel. Amen. Lieve vrienden, die skriflesing is vanochtend die hele boek Esther. Ek gaan die boek met die saam lees, maar my motivering vir die boek se lees is vier vrae. En dus die vier vrae wat my na Esther toe gebring het. Wat ontstel jou as jy die koerant lees, die nuusberigte lees? Tweedens, wat sien God in jou raak? Derdens, wat sien jy in God raak? En vierdens, wat laat jou glimlag? Esther en Rut is twee boeken in die Bijbel wat die naam van vrouwens het. Esther, Daniel, Esegiel is drie boeken in die Bijbel wat niet in die beloofde land, in die heilige land geskryf is, maar in ballingskap. Esther is een boek waar die naam van God niet voorkom nie. In de Afrikaanse vertaling is aan hoofdstuk 9 vers 31 die naam God, maar dis ingeskrywe, hy is in die oorspronkelijke tekst aan nie. Die naam God kom in die boek nie voor nie. Die langste vers in die Bijbel is ook in Esther, maar dit daar gelaat. Ek lees vir u, eerstens die Koran. As u die Naviese Koran gelees het, en u lees nou net bladsy 2, die zondekommissie en die naam van die Guptas wat oor en weer genoem word, as jy lees vrijdagse berig van Fitch verander die krediet vooruit, kredietgradering, die kredietgradering is vrijdag van stabiel na negatief verander. As mens lees van die naweek die ANC se nationale uitvoerende komitee vergadering, die krisisberaad. As jy lees van een oppositiepartij, wat wanneer die volkslied gesing word, gaan sit hulle wanneer die stem gesing word. Hulle sing Afrikaans. As jy lees in die Korant van wereldtonele, ons lees so baie van, ons lees eigenlijk baie min daarvan in ons Afrikaanse blaie, van die straat van Gomez, daar by Iran, die olieboote wat gaan en gekaap word. Daar besef jy vrienden, daarachter, dis eigenlijk een godsdienstige strijd hierdie, die Iran, Iranese, die Shiite, die Saudi-Arabiese, die Sunnis, die strijd tussen die twee, Rusland is die kant van Iran, die Shiite, Amerika, die geallieerdes, die eerste wereld aan die kant van die Sunnis, Saudi-Arabië, daai geweldige spanning wat daar opbou. Dit is wereldvrede dreigend. As jy dink aan die sogenaamde anti, die Engelse woordjie, anti-establishment, die vrees vir immigranten, die Donald Trump wat een muur wil bou, die Engelse wat een Brexit wil oprug, om die Engelse kanaal die immigranten uit te hou. In Duitsland, die Europeers, het jy die verrechtse beweging wat naar voren kom. Jy denk in termen van die plastiek, jy denk aan die besoedeling van die wereld, die oorbevolking van die wereld. Jy denk aan klimaatsverandering, die hitte van die Tour de France, die cricket, Engeland, Frankrijk, in die afgelopen paar dagen. Vrienden, als jy die Koran lees, blijf jy eerlijk maar sê, ek is eerlijk genoeg om nie politisch correct te praat nie, maar om te sê, ek is ontsteld oor die toestand van die wereld en ook van Suid-Afrika. Verskoon my. Maar
Dit brengt me bij het boek Esther. Als je de Bijbel voor je open hebt, koos blij nou Esther 1 vers 1 toe. In de tijd van Ahasveros. Nou, Ahasveros het regeer oor een rijk van 127 provincies, wat gestrek het van India tot bij kust tussen Egypte. Hij was die wereldregeerder geweest. 127 provincies. Hij was na die tijd, die jaar of plus minus 400 voor Christus, was hij die machtigste man in die wereld. En ons lees dat die man een partijtje gaan hou het. En je weet, als jullie nou gasten nooit vereten, dan kom je, sê je gasten kom vanavond 6 uur of 7 uur, maar vanavond 11 uur se kant, niet laat, is 12 uur, moet hulle loop. Koning Ahasveros het een partijtje gehou, een onthaal, wat 6 maanden lang geduurd het. 6 maanden. Van die beste. Nou moet ik tussen haakjes sê, die geskiedkundige sê vir jou, dit was daarom net een partijtje geweest. Dit was het type van een kajuitraad, want in die tijd van die Meders en die Perse, vandaag in Iran, was daar de opkomende machten van die Grieken. En koning Ahasveros en zijn kabinet was bekommerd oor die opkomende machten van Grieken. Is ons sterk genoeg voor die Grieken? Moeten we onze aanval, moeten we onszelf verdedigen? Wat maak je met die Grieken? So, voor 6 maanden lang het partijtje gehou. En toen dit klaar besluit is, toen hy nog een partijtje voor een volle week. En de Bijbel sê vir ons hier, die tweede week was in die Palestijn, daar was tafels geweest met rooi tafeldoeken, perslinten, marmer, pilaren. En daar was rugbanken, rustbanken van goud en wijnbekers van goud. En dan staan er zo mooi in die vers hier, vers 8, waar die koning sê, hier is die beste wijne. Hier is die beste wijne. Maar als iemand niet wil drinken, jy is nie verplig om te drinken. Niemand is verplig om te drinken. Maar als iemand wil drinken, geniet het. Toen de Engelse kroegman zei, it's on the house. Geniet wat je wil geniet. En vrienden, tijdens die twee partijtjes het koningin vastie ook haar partijtje gehad. En toen die mannen nou genoeg gedrink het, weet 6 maanden lang en een week baie goede wijn gehad, begin die mannen een beetje spraak samen geraak, die koning ook. En de koning staan op en hy sê vir sy gaste, die kabinet, hy sê, mense, dit is my pracht en praal. Dit is alles wat ik heb. Gouwe glazen, gouwe banken, die tafels, die marmer, dit is my pracht en praal. Maar die beste, ga ik nou vir julle wys. Die Arameese woordje voor die beste is vastie. Sy vrou is koningin vastie. Laat kom vir vastie, my koningin. Zet daar die kroon op en laat die beste tussen jullie kom stap, dat jullie kan zien, skamel gekleed, hoe lijkt die mooiste, die beste in mijn koninkrijk, mij die mooiste vrouw. En die koning wacht, vast die koning gaan kom, om vir hierdie klomp besoepe mannen te wijzen hoe lijkt een mooie vrouw. En al wat kom is vast die. Hy stier weer vir vast die, en vast die kom hy. Hy ontbied vir vast die kom hy. En die boodes kom en sê, meneer die koning, die koningin weier om te komen. Die machtigste man in die wereld, Ahasveros, die skande, die skaamte, dat jouw vrouw vir jou sê nee. Jouw vrouw sê vir jou nee. En onmiddellijk kom je raadgever daar, want die man is nou geweldig verlee, allemaal spring naar hom, allemaal doen wat hij sê, niemand oneerbiedig die koning, niemand ongehoorzaam die koning nie. En hier is een vrouw, wat vir hom sê, nee dankie. Ek is een skoukoei nie. Die raadgever sê, nummer 1, verbanne uit jou aangezig uit. Of sy doodgemaak is, weet ons nie, maar sy het nooit weer in die koning sy teenwoordigheid gekom nie. Nummer 2, skryf een brief aan al die versies, meneer, jy moet dit toch lees. Hoofdstuk 1 vers 22. Ek wonder hoeveel verse, hoeveel Bijbels dit onderstreep. Hier staan, dat elke man baas moet wees in sy eie huis. Dat elke man baas moet wees in sy eie huis. Is dit nie mooi nie? Dat elke man baas moet wees. En die brief, as een koninklijke proclamatie, is gestuur die al 727 provincies. Man is baas in sy huis. En toe sê sy raadgever vir hom, wat jy nou doen, nou gaan jy
Skoon is competitie. Vrienden, skeet, wat dit dan aanschakel? Mijn thema is, vrienden, dat is mijn achterste voor. Mijn thema is, God, moet God niet onderschatten. Nie. Dat is koning Ahasveros. Koning Ahasveros, wat ontstel je als je leest? Die man is baie wat hem ontstel. Maar nou, kom ons bij een ander ene. Hy kom nu bij hoofdstuk 2, vers 7. Als die koning een nieuwe koningin zoekt, uit al 27 provincies wordt die mooiste, die skoonste dame gebracht naar die koning toe. En hij kan kiezen uit 127 vrouwen. Dames, kan jij onthou jou matriek afscheid? Hoe lang het jy geneem om jezelf mooi te maken en aan te trekken voor misschien matriek afscheid? Hoeveel uren heb je voor je spiegel gezet? Een rok aan pas. Of nog beter, met je trouw die dag. Die dag toen je getrouwd, hoeveel uren het die dames voor je spiegel gestaan, haar laat doen, gebad en alles laat mooi maken, naals en lipjes en so meer. Hierdie vrouwens, wat een blind date het met die koning, hulle moet ook hulle aantrek, dat neem hulle 12 maanden, om hulle 6 maanden met olie kieren, 6 maanden met Saint Parfum lekkere kieren, 12 maanden, en dan komt die kandidaat, die mooiste meisje in provincie 1, bij die koningen, nou, hy bring je aan bij haar deur, dan gaan hy terug huis toe. Nummer 2, nummer 3, nummer 4, so kom al 127 kandidaten naar die koning toe. Maar, daar is een meisje, sy is een weeskind, sy is een Jodin. Haar naam is Hadassa. Maar niemand, dat is een Joodse naam, betekent murder. Maar hier is, weet niemand, sy is een Jodin nie. Haar nieuwe naam is Esther, Sterkie. En Esther is een van die kandidaten. Nou lees ik hier in de Bijbel dat Esther het aanzien voor al die kandidaten. Kies die koning voor Esther. Die geef haar een kroon en sê, dit is die koningin. Esther wordt vast die opvolger. Vrienden, nou, dus die tweede kandidaat, die derde persoon in die verhaal, is een Jood met de naam van Mordechai. Nou, Mordechai is eigenlijk Esther zijn neef. Maar Esther is een weeskind en hij is die voog. Hij is gewoon sê die pa, die vader, die voog van koningin Esther, die jong weesdochterkie. En die Mordechai is een gewone Jood, maar hij zit maar bedag, want die speelt af in die ballingskap. Die Jood is niet in eiland, dat is een ballingskap. En hij sit daar, en een dag hoor hij die Mordechai, daar is twee mannen bij die poorte wat praat, en hulle beraam plannen om die koning dood te maken. Een sluipmoordpoging. Hulle beplan een sluipmoordpoging. En Mordechai, die Jood, gaan en hy waarsku. En hy waarsku die koning en die koning sy lewe word gered. Dit is die Mordechai van wie jy gelees het. Een man wat die koning sy lewe gered het. Maar dan is er nog een vierde karakter in ons verhaal. En dit is een man met de naam van Haman. Let op, hierdie Haman wordt met 1 M gespeld. Ons vriend Haman is 2 M, hij wordt 1 M gespeld. Die naam Haman betekent geraas. Maar hierdie Haman is een baie belangrijke man. Kom eens sê, hij is die eerste minister. Hij is tweede in bevel van die Persische Rijk. En Haman is van die soort mensen, hij is baie bewust van zijn status. Als hij stapt, moet alle mensen op straat waar hulle kom, moet hulle kniel voor hem. Nou, die kan voorbij gaan. Allemaal kniel voor hem, hulle betoon eer en respect voor hem. Maar één man doet dit niet. En dit is Mordechai, de Jood. Mordechai, de Jood, weier om knie te buig voor Haman. Nou, Haman vindt uit, hierdie Mordechai is een Jood. Hij is van die stam van Benjamin. En Mordechai, als je teruggaat naar de geschiedenis, is de stam van die Amalekieten. En dit is wat daar is ruzie in de oude geschiedenis van Israël tussen de Amalekieten en de Joden. En hier die Haman wordt met haat gevuld. Hoe kan hier die Jood weer om voor mij een Amalekiet die knie te buigen? En hij wordt met haat gevuld.
Vrienden, dan komen we bij die dag, hoofdstuk 3, vers 9, waar Haman naar de koning toe gaat en zei, hoofdstuk 3, vers 9, koning, het is een wonderlijke koninkrijk hier, maar hier is een onkruid in hierdie koninkrijk wat ons wil uitroei. Hier is een onkruid wat ons wil uitroei, dus die Joden. En ik gaf u 340 ton, 340 ton zilver gee voor die recht om een proclamatie te gaan uitroep dat al die Joden doodgemaakt worden. Want dan, vrienden, de Joden is Nebukadnezar weggevoerd in ballingskap. Hij is doodgemaakt, weggevoerd in ballingskap. Nu komt daar een proclamatie dat die Joden niet weggevoerd worden, maar dat de Joden wereldwijd doodgemaakt wordt. Ethische zuivering. Ethische zuivering. Palestijn, Hitler, dus wat ons hier heet. En die koning zei, ach, die koning, hij is zo baie goed op sy vurk, hij zei, Joden, wezenlijk, vergeet hulle, ja, doen het maar, wanneer? Toen zei, kom ons trek die loodjes. En die woordje, die Joodse woordje vir lot, is pur. En die lot beslis, dus dat wees op die 13e van die maand Adar. Dan weet je waar kom die ongelukkige 13 vandaan. Die 13e sitplek, die 13e vrijdag, die 13e. Dus dan wees die 13e, op die 13e dag word alle Joden uitgeroei van die maand Adar. Dit beslis die lot. En Haman is baie tevrede, die koning sê, gaan voor, ek het dis met die Joden uit te waai nie. Vrienden, dan lees ons in hoofdstuk 4 van koningin Esther. Mordechai, die neef, die Jood bij die poort, wat die koning zijn leven gered het, hy kom te horen dat die Joden op die 13e dag uitgeroei gaan word. En hy kom bij Esther, sê Esther, jy is die koningin. Jy moet bij die koning gaan pleit om die Joden te sparen, want jy gaan ook doodgemaak word. Maar Esther sê, ek kan nie. As die koning nie my vra nie, kan ek nie naar die koning toe gaan nie. Want as een reel, niemand mag by die koning ongenooid opdaag nie. En dan kom hier bekende voor, Esther sê, goed, julle vir 3 dagen vas julle. Die Joodse volk vas, julle eet nie, drink nie. Vir 3 dagen vas en bid julle. En ek sal naar die koning gaan, wie weet, as hy moet omkom, moet ik maar omkom. So kom ek om in overtaling. En Esther trek haar koningskleren aan. En ze gaan naar die koning toe. En ze weet, als die koning niet een goede bui is, is hij weg, ze is vast. Maar die koning sien vir haar, en sy het seker mooi glimlach gehad. Hij sien haar mooi glimlach. En hij sien die glimlach, en hij sê, Esther, kom, wat kan ik vir jou doen? Esther sê, die koning, baie dankie, ek wil jy vergunstie vra. Die koning sê, man, vra enig is, die helft van my koninkryk gee ek vir jou. Natuurlijk het so gemaakt. Hy sê, die helft van my koninkrijk gee vir jou, maar natuurlijk, ons man praat soms onverantwoordelijk. Een man kan soms dingen sê wat hij niet moet sê, en hy sê dingen wat hij niet moet sê, maar hy maak so. Die helft van my koninkrijk gee vir jou, maar wat wil jy? Esther sê, nee, wat koning, wat, kom ons hou een maaltijd. Ek wil jy graag onthaal met een maaltijd, by my, en bring vir Haman saam. Moes, sê die koning, dit gaan lekker wees. Haman en die koning sê, ons maak recht, en ons gaan naar koning Esther sy onthaal toe, daar is die voete van onthaal, daar is die koning, daar is Haman, wat lekker drink in die gouden bekers uit, en die koning vraag vir die 2e keer, Esther, wat kan ik vir jou gee, die helft van my koninkrijk? Esther sê, nee, ons kei so lekker, moet nou bederf nie, kom ons, sit die gekeierkie voort, kom morgen vir nog een onthaal. Lekker sê die koning, dit is goed, hiervan hou die koning, en bring vir Haman saam. Haman sê, maar dit geniet ek, ons maak net so. En, toe Haman daar uitstap, hy is baie trots, hy genoof allemaal sê, die koningin, het vir my, net vir my die koning genooi vir eten. Ons is so belangrijk, net die koning en Haman ek, kan met die koningin gaan eet, vir een speciale eten met gouden bekers, en hy is trots, hy stap uit, allemaal kniel voor hom, maar Mordechai staan erop. En hy word met haat gevul. Hy gaan huis toe praat met sy vrou sê, man, bouw een galg en laat Mordechai hang. Goed. Vrienden, maar, daar die aand, kan die koning niet slaap nie. De vraag, wat sien jy in God raak? Van alle aanden, die aand voor die 2e onthaal, kan die koning niet slaap nie.
En als je niet kan slapen, sê vir sy raadgevers, kom lees mij voor uit die annale, die Nautilus. Daar hoor je die nacht van een ene Mordegai, een Jood, wat gehoor het van een sluipmoordpoging. Mordegai het hom gewaarskien, sy levens gered. En die koning sê, wat het ons van Mordegai gedoen, hoe het ons om beloon? Nee, sê hulle, ons niks gedoen. Niks, kan die waar wees. Toe sê hulle, goed, net daai oomblik kom Haman ingestap. En die koning sê vir Haman, ek soek vir jou, gee gauw my raad. Hier is een man wat ek wat eer wil betoon. Wat denk je met ons moet maak? Die Haman sê, my dochter is ek. Sê, o, ek, koning, so man, laat gee my koninklijke kleed, een koninklijke ring, een koninklijke paard, dat hy deur die straten van die stad ry, dat alle mense hom eer betoon en voor hom kniel. Goed, sê die koning, klink baie goed. Haman, gaan kry my paard en gaan na Mordegai toe. Gaan na Mordegai, kan die wees nie. En eer betoon eer aan Mordegai, want hom wil ek eer, want hy het my leven gered. Daai geweldige vernedering. Haman die grote, voor wie allemaal kniel. Haman wat van Mordegai haat, moet nou van Mordegai op een paard laat sit en van Mordegai die de straten van Susa neem en om eer betoon. Vrienden, daar aand is die tweede onthaal. Haman en de koning is bij Esther. En voor die derde keer sê koning, Estherkie, my sterkie, wat kan ik voor jou gee, die helft van die koninkrijk? Esther sê, koning, as het u wil is, laat my, vers 3, laat my en my volk leven. Koning sê, ek verstaan nie. Esther sê, koning, laat my en my volk leven. Maar jou leven is in gevaar, die sê die koning, dit is. Want Haman, nou was as een proclamatie, dat op die 13e van die maand Adar, gaan al die jode doodgemaak word, in die rijk, ek is een jodin, ek ook. En die koning is woedend. Wie is die la, as dan la mens? Wie is die la mens? En Esther sê, Haman, dat is Haman. Nou vrienden, die galg wat Haman vir Mordegai gemaakt het, hy self sterf op aan die galg. Hy hang daar. Dis die verhaal van Esther. En dan, die wat laat jou glimlach? Daar kry Haman die sielring van, kry Mordegai die sielring van Haman. Mordegai word in een positie gesteld als tweede in bevel. Die oom of die neef en die koningin, die weeskind. En hier lees ons in hoofdstuk 9 vers 1, van die omgekeerde gebeur, toe die 13e kom, was die jode voorbereid, maar al die jode, die mense van die volk weet, hierdie Haman is ook een jood, hy is die tweede bevel. Daar was een beetje beskermutseling geweest, maar die jode is nie uitgeroei nie. En die Bijbel sê, die omgekeerde het echter gebeur. Die jode het die vijand oorweldig. Vrienden, en dit bring ons bij die Purimfeest, vandag nog, word die Purimfeest gehou, elke jaar, die verjaar die twee dagen in maart, is gewoonlik maartmaand, hou die jode hulle Purimfeest, dan lees hulle die boek Esther, en hulle dank die Here vir iemand soos Esther, wat die volk, die joodse volk, sy levens gered het. Die boodskap van die boek, daar staan Esther, en daar is die gag, in die achtergrond. Weer terug naar mijn vraag, wat ontstel jou? Wat mij ontstel, is de toestand van die land, de economie van die land, de korantberichten, eens meer. Jezus stelt over jou, Jezus stelt over jou kinders, wat in die land groot wordt. Dit ontstel my. Dit kan so anders wees. Dit kan so anders wees. Hoe kom het so wees? Maar, wat sien God in jou raak? Wat sien God in jou raak? Ek het vanoggend gesê, God wil nie God wees, sonder ons nie. God sien in jou,
iets raak. Vir die klein rooi trein kindertjies. Die goeie wat God gebring het, begin het in jou leven, sal tot eindheid tot volvoering bring. Filippense 1 vers 6. Wat sien God in jou raak? Ons het gister, dankzij Piet Foster, ons voorzitter, het ons een mannenontbijt gehad. Jerry van die kerk het ons kom praat oor Hermanus Sikaya. Hermanus Sikaya is een spontane groepie afgetredenis van Hermanus, wat bij elkaar kom en sê, maar in die onlusse wat ons gehad het, in die spanning tussen, kom en sê, deze lees weer een nieuw, in die dorp, die sakelui, ons restaurante, die gastvrijheidsbediening. Wat kan ons doen? Toe kom hulle voor met Building Hermanus, Building Together Hermanus Sikaya. Hulle kom by mekaar en hulle identificeer sekere projekte in Zelichwe. Hulle sê vir die persone, ons gee nie, ons leen veel geld, ons geef hulle een mentor en je betaalt af. Om een voorbeeld te noem, in Zelichwe is daar een man met een spaze winkelkie. En een afgetrede bestuurder van een van die groot ondernemers hierso, wat die bezigheid ken, ga naar die spaze winkel en sê, ons leen vir jou geld, vir jou spaze winkelkie, vir voorrade, maar kom, maak jou spaze winkelkie mooi skoon. Hy vat alles uit, verf die winkel, sit vir hom rak in en een toonbank, Coca-Cola gee groot kennisgeving met die Spaza winkelkie sy naam op en sê, hier is die winkelkie, hier is Spaza, en die man, as geld is hom geleen, hy maak, ek weet sy geld is bosie, hy maak genoeg geld, en hy betaal sy lening rentevry af. Stefan, een van ons lidmate, hy kan nie vanochtend nie wees nie, ek gedink, ek kan bietjie praat, hy het begin met een fotografiewinkel, het is nou een internetcafé. Nou as alle mense wat die kos langs die pad verkoop, hulle geef hulle geld, koop hulle een diepvries. Hou die groente, vruchte, vars in een diepvries. Hulle betaal het af. Dit is net een wonderlijke ding, na so baie, vrienden, ons eie gemeente, die dienstcentrum wat ons hier het, die bediening wat ons hier het, is alles net om vir ons te sê, kyk net weer met nieuwe oë na jouself. Jou leven het een potentiaal. God sien in jou een Esther. God sien in jou een Joodse weeskind. God sien in jou iemand wat niks waard is. Kom maar sê, wat jou eie oor misschien ondergeskat word. Maar in jou leven is daar een potentiaal, want jou leven is hier met het doel. Jy is hier. Soos Esther sê, wat sê, woorden gaan vir Esther? Hy sê, wie weet, misschien is juist met die oog op die tyd, soos hierdie, dat jy een koningin geword het. Wie weet, dis juist in die tyd soos hierdie, 2018, 2019, Suid-Afrika, dat God vir jou een burger van hierdie land gemaakt het en een inwoner van Hermanus. Wie weet, het God die plan met jou leven. Hierdie mense het my gesê, dat is, God sien in mense iets raak. God sien in jou maar en ook in my leven iets raak. My tweede vraag is, wat sien jy in God raak? Vrienden, die blaai die Bijbel, ek ooral gemaakt die toeval, die toevalligheid. Wie Esther, hierdie Joodinnetjie, dat sy koningin word, die koning wat slaap, die Haman wat op die rechte tyd met die koning aankom, die toeval in hierdie boek, is ongelooflik. Ek denk jy moet praat nie van toeval, maar van Godsval. Toevallig gebeurde, maar God beskik, en Godse naam is nie in die boek nie, maar God is achter die skerms bezig om te werk. God is bezig om in hierdie land te werk. Vrienden, kijk, onthou nog die daad ons so gebeur het vir die uistergordijn, die Russe. En vandag is Rusland een oop land. Dit was te dank aan die oumas, die baboeskie, sogenaamd, die oumas, dat die kerk in Rusland bly oorleef het. Neem China. China waar die evangelie nie vry van God is, maar kinders, jongmense, mag nie kerk toe gaan nie, waar kruise van gebouw af verwyder word. In China vandag
is dan 120 miljoen christenen. 120 miljoen christenen, maar hulle aanbid nie in kerke soos hierdie. Hulle bid in huiskerke ondergronds. Dion, klein groepies. Is in die kerk, die Here, mensen is daar wat om een God iets raak te zien. Of denk het van secularisatie. Die kerken staan leeg. Maar als je kijkt naar statistiek, gaan Google net, gaan lees die boeken in Europa, in Amerika, die groot kathedralen staan leeg, maar die kerk is levend. Gesuiverd levend. Hulle kom bij elkaar in huiskerken in klein groepjes. 9% van de Amerikaners kom zonder bij elkaar in klein huiskerkjes. 20 miljoen, met andere woorden. 20 miljoen. Dat is de tweede grootste denominatie in Amerika, naast die Rooms-Katholieke Kerk. Je ziet, die Here is bezig om te werken op een baie besondere manier en ons weet het niet. Ons beseft het niet. Ons zien van God niet. Ons zien God zijn hand niet raken in goed nie. En dan, wat laat je glimlach? Die 13e is niet meer ongelukkig niet. Want na die val van die ijzeren gordijn, heeft Poetin zijn voorganger Boris Jeltsin gezegd, hij heeft twee opmerkingen gemaakt wat ik nooit zal vergeten. Hij zei: je kan met geweld, je kan met spiezen, kan je via een troon bouwen voor die koning, maar je gaat niet lang bij die troon kan zitten. Boris Jeltsin heeft gezegd: die Christendom heeft alle ideologieën, ook communisme, oorleef. Alle ideologieën in de wereld worden door die Christendom oortref. En wat sê die kerk in China? Als ons bid verbeter daar, bid die kerk in China om te kan staande bly midden die vervolging. In China sê die christene vir jou, God verander die wette nie. God verander die levenswette nie. Maar God verander mense. En dit, die wet van die Medes en Perses, dat die jode uitgeroei moet word, die wet kon nie verander word nie. Maar God het so beskik, dat mense sy levens verander het, en die jode is nie uitgeroei nie. Ons ding het daarom van wette, verander die wette, en God sê verander die mense sy levens. En sê vrienden, ek is bekommerd, maar ek glimlag, want ek onstel my, dis reg, maar ek weet God sien, en die kerk, God sien in jouw leven iets raar. Elkeen wat hier sit, gaan een verhaalkie kan vertel vanochtend, van wat hij of zij gedoen het, om een leven, die leven in iemand zijn ander leven te gaan veranderen. Die God sien, ons sien in God ook raar, die wonder van God. Ook ten spuite van omstandigheden. God werk op een manier achter die skerms. En dit laat mij glimlach, want God verander die mense nie. God verander die wette nie. God verander mense. Godse koninkryk sal bly. Godse koninkryk sal seëvier. Dit leer die geskiedenis my. Dit leer Esther my. Amen. Lieve Here, help ons om te glimlach. Help ons om te gloeien, om te vertrouwen. Help ons om die onzienlijke te kan zien. En geef ons daar die hoop soos een anker. Die hoop soos een anker waar ons al vasthou, ook midden die storms. In Jezus' naam. Amen. Die genade van de Heere Jezus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die hoop van de Heilige Geest gee, laat u glimlach, want God is in beheer. Amen.